Goeiedag, lieve vrienden. Welkom bij Graydien Gemeente se aanlyn erediens. Ons gebed is dat jy vandag weer eens een ware ontmoeting met die Here Jesus sal hê. Goeiemôre, lieve vrienden. Welkom bij ons woensdag oordenking. Vanochtend is ons tekstgedeelte 1 Timoteus 4 vers 6 tot 16. In hierdie gedeelte is daar twee verse wat mij fascineer. Paulus skryf aan die jong Timoteus in sy eerste gemeente om hom aan te moedig en dan sê hy in vers 5 hier die ongelooflike woorde. Hy sê, om jou fisies te oefen, mag dalk 'n bietjie waarde hê. Ek hou nogal daarvan, soos julle kan sien. Ek is nou nie een van daardie spiertiere wat in die gym heel dag uithang om sterk spiere te hê en ander te beïndruk nie. Dis net nie my sien nie. Maar toch gaan hy dan aan, eindelijk in vers 7, die eerste vers sê hy, maar julle moet julle inoefen om geestelik gezond te lewe. My eie woorde. En hierdie prentjie wat ek hier uit die tekst uit gekry het, het my onmiddellik geneem na die hele advertensiebedrijf toe, en vooral die wat gemik is op 'n gym. Het julle nou al gesien dat daar die manne en dames wat daar so oefen en wat in die advertensies gebruik word, nooit ongemaklik lyk nie, nooit vet is of swaar lyk en ongelukkig lyk nie. Hulle het altyd 'n helder glimlag op die gesig en ons sou hulle kon beskryf as die beautiful people van die samelewing. Die mense met die six-pack magies, die mooi gesnyde spiere en die perdeby lyfies. Ons almal wil so wees, wil ons nie. En dis natuurlik hoe die advertensie ons vang. Want ons wil ook daar die mooi gesnyde lyf hê en hy pere by lyf hê vir die dames. Ons, die hele bedryf fokus daarop om aan my en jou 'n droom te verkoop. Iets te verkoop wat ek en jy nog nooit gedink het ons nodig het nie, maar nou nodig gaan kry sodat ons meer suksesvol in die lewe kan wees. Hulle werk ook so klein bietjie met 'n skuldgevoel. Dat jy skuldig voel dat jy lyk soos jy lyk. Dat jy eet soos jy eet. Dat jy dink soos jy dink. Dat jy lui is soos jy lui is. Dit werk amper soos nuwejaars voornemens. Baie van ons het waarskynlik ook die gym op ons lysie bo aan gehad om die 2 Januarie by die gym in te klok en so lank aan hierdie six-pack te begin werk. Net om met 'n groot fanfare weg te trek en hier by die 2de week in Januarie eintlik al die handdoek weer in te gooi. Dis hoe ons is. Nou kom Paulus en hy gee aan die jong Timoteus baie belangrike raad. Hy wil vir hierdie jong man in sy eerste gemeente wil hy leiding gee, 'n mentor voorwees, sodat hy 'n suksesvolle, toegewyde bediening kan hê in die gemeente waar hy is. En dan kom Paulus en hy sê vir die jong Timoteus, daar is een ding my ou maat, jy kan al die ander dinge hê as 'n jong dominee, maar as jy nie toewyding het aan die Here nie, dan het jy 'n probleem. Dis nie iets wat jy in jou slaap kan kry nie. Jy kan nie gaan lê en die volgende oggend wakker word en skielik het jy toewyding nie. Soos die liggaam geoefen moet word
om gesny te wees die spiere, om gedefinieer te wees, om die pere bly lyfie te hê. Soos die lichaam geoefen moet word, moet ook die geestelike lewe, die verhouding met God, uiteindelik geoefen word. En die woord wat Paulus hier vir geoefen gebruik, of wat vertaal is met oefening, kan ook gedisciplineer beteken. Laat my dink ook aan die woordjie disipel. Albei kom van dieselfde stam af. Ons wil allemaal toch een disipel van die Here Jesus wees. En as ons mooi daarover gaan dink, dan beteken een disipel wees, een Jesus mens wees, juist dat ek gedisciplineer moet wees, dat ek geoefen moet wees. Waarin? Om soos God te lewe, sê Paulus. Om beter gestel, soos Jesus te lewe. Dit is waarin ek my moet inoefen. Dit kom nie van nature nie. Ek word nie daarmee gebore nie. Dit lê nie in my DNA opgesluit nie. Dit kom nie in my slaap soos 'n droom na my toe nie. Dit vra inspanning, dit vra harde werk. Dit kom nie outomaties nie. Dit vra dat ek 'n routine in my lewe sal hê. Dat ek prioriteite sal hê. Dat ek gedisciplineerd by die routine sal bly, sodat ek veilig kan ontwikkel as 'n kind van die Here. Dit vra dat ek gefokus moet wees op dieselfde goed waarop God gefokus is in die wêreld. Dat ek die goed wat op sy hart lê en vir hom belangrik is, sal nastreef met my hele wese. Dit vra, vriende, dat ek die doelstellings wat God het vir hierdie skepping van hom ook sal nastreef en naleef. Wat my egter baie diep tref van die kerk van vandag, is dat die kerk van vandag 'n lui kerk geword het. Met permissie gesê. En kom ek sê dit sommer nou, die kerk is nie hier die gebou van sement en stene nie, die kerk is ek en jy. So waar is die kerk in die wêreld? Die kerk is daar waar die kinders van Jesus is. Die kerk is daar waar die Jesus mense woon en werk en speel. Die kerk is daar, of jy daarvan hou of nie, en of jy daar volgens leef of nie. As jy jouself 'n Jesus mens noem, dan is die kerk waar jy is op daardie oomblik. Ons kom as 'n kerk uit 'n baie welvarende tydperk. Ja, dit is nou al 'n rukkie wat die kerk maar sukkel om sy voete weer in die wêreld te vind. Die getalle neem skerp af, dwars oor die wêreld, nie net in Suid-Afrika nie. En 'n ou het begin wonder, hoekom het dit begin gebeur? Wat het verkeerd geloop? U sien, daar was 'n tyd gewees toe die kerk in die wêreld was en baie geld gehad het, en as hy iets wou doen, as hy 'n sendeling wou stuur, dan het hy iemand betaal om dit te doen. As ons 'n uitreik projek na die nywerhede in ons gebied wou hê, het ons iemand aangestel en betaal om dit te doen. As ons 'n band wou hê wat die musiek en die aanbidding begelei, dan het ons 'n klomp professionele musikante aangestel om dit te doen. As ons 'n dominee wou hê om te preek en ons te ondersteun en te versorg, dan het ons hom aangestel en betaal om dit te doen. Dink daardie tyd is ongelukkig of ongelukkig verby. Die kerk het nie meer die geld nie.
het nie meer die luxe om een klomp mense op een betaalstaat te heen nie. Maar hier is nou die probleem. Ons het ook nie meer lidmate wat weet hoe om kerk in die wereld te wees, soos wat God het wil heen. Ons is nie fiks genoeg, kerk fiks genoeg, geestelik fiks genoeg, genoeg ingeoefen om soos God in die wereld te leef nie. Dit was net te makkelijk om mense ander te betaal om het namens my te doen. En nou is die kerk in die moeilikheid. Ons is nie fiks nie, ons is nie geoefen nie. Ons is nie gedisciplineer nie en ook nie gefokus nie. En die krisis waarin ons onsself tans bevind, vriende, het hier die probleem nog duideliker kom aksentueer, na vore gebring. Want nou kan ons nie meer in geboue wat ons kerke genoem het, by mekaar kom nie. Het is nie meer moontlik nie. Ons moet hierdie sosiale afstande hou om mekaar te beskerm daarvan om siek te word. En nou is ons weer terug by die werk en terug by allerhande ander plekke. En ek word gevra om op een manier te lewe wat ek nie seker is hoe om dit te doen nie. Ek het nie die dissipline aangeleer nie. Ek het my nie ingeoefen daarin nie. Die sien disipelskap vra dat ek nommer 1 die tyd op sy sal sit. Spesiale tyd om die Bybel te bestudeer, om met die Here in gesprek te tree deur gebed, om saam met ander gelowiges te soek na sy wil en sy raad vir die wêreld waarin ons leef. Dit vra dat ek 'n sekere dieet sal volg. Soos 'n goeie ou wat gym toe gaan, nie sy lyf vol prop met allerhande goeders nie, wat ongesond is nie. So kan ek en jy dit ook nie bekostig om het geestelik te doen. Ons moet die regte dieet volg, sodat ek my spiere, geestelike spiere, so kan bou, dat ek uiteindelik effektief in die wêreld kan wees. Ek moet die taal aanleer van 'n disipel. As jy in die gym is, dan is daar 'n taal wat daar gepraat word. Daar word gepraat van dumbbells en squats en sit-ups en you name it. Dis 'n ander taal wat jy net in die gym kan gebruik. En daarom moet ek en jy ook in die kerk, as die kerk, nie in die kerk nie, maar as die kerk, 'n nuwe taal aanleer. Die taal van God se liefde vir die wêreld. 'N taal van onvoorwaardelikheid in die wêreld. 'N taal van onbegrensde liefde. 'N taal van genade. 'N taal van nie veroordelend wees nie. 'N taal van omgee en diensbaarheid. Al kos dit my lewe. Dit vra dat ek sal leer om te kan onderskei, om te kan sien wanneer die leuen na my toe kom, om te kan sien wanneer daar met 'n halwe waarheid na my toe gekom word, en dat ek die suiwer evangelie daaruit sal kan haal en kan agterkom waaroor dit eintlik gaan. Myself nie vol te maak met allerhande nonsens nie, allerhande goed wat vir my onbelangrik is nie. Laat my weer dink aan die dieet. Ek moet oppas waarna ek kyk, waarna ek luister. Ek moet oppas wat ek in my lewe as belangrik begin maak. En ek moet vir die Here vra, Here, hoe kan ek u koninkryk eerste stel?
en u gerechtigheid naleef. Ek moet die regte keuses maak. Die doel van geestelike inoefening waarvan Paulus hier praat, is om geestelik volwassen te worden. Om nie net een sygeling in die geloof te bly nie, maar groot en sterk en robuust in die wereld vir God te leven. Dus om meer en meer Godse beeld naar die wereld toe uit te dra, meer en meer soos Jesus te word, te verdiep in ons verhouding met hom en met mekaar. Dit is die doel van hierdie geestelike inoefening. En sien vrienden, die vijand het ook een klompie strategie. Die eerste een daarvan is, hy is baie goed om my en jou te oortuig dat ons goeie verskonings het om nie by die gym van God uit te kom nie. Ek nie tyd nie, ek is nie slim genoeg nie, ek is nie mooi genoeg nie, ek is te stout, ek ken nie die Bybel goed genoeg nie, noem het op, daar is 1 miljoen verredes daarvoor. Tweedens, verveling. Hy maak jou verveeld. Verveeld met die boodskap wat elke Sondag gebring word, verveeld met die dinge van die Here, verveeld sodat jy uiteindelik by ander goeders betrokke raak wat nie heilsaam is nie. En laastens laat hy jou skuldig voel. O, jy dink jy is 'n oulike ou Christen, hè? Kom, ek vertel vir jou, onthou jy al die lelike goed wat jy gedoen het, en laat jy jou skuldig voel, en minderwaardig, en dan dink jy, ek kan niks vir die Here doen nie. Die verrassing is echter, dat dwars deur die Bybel dit juist ouens was, wat so gedink het, wat uiteindelik die grootste verskil gemaak het, Moses, een moordenaar man, David, oorspelige man, wie sy huisgesin uit mekaar geval het, wat self bloed op sy hande gehad het, noem hulle op, die een na die ander, het in Godse koninkryk groot goed gedoen, omdat hulle nie gedink het, hulle te oulik is nie, maar juist geweet, waar hulle krag vandaan gaan kom. My broer wat in Tasmanië woon, het 'n mooi beeld gister vir ons gewatsapp. Die beeld van 'n vuur, daar diep in die bosveld, sit 'n klomp manne in stilte, en hulle kyk na die vuur wat hier voor hulle knetter, helder en hoog brand en lekker warmte afgee. En solank daai vuur hoog brand, is die donker ver en die naggeluide doodstil. Al wat jy hoor is die geknetter van die vuur. Maar soos wat die aand aangaan en die vuur al kleiner word en die geknetter al stiller raak, kom die donker al nader en word die naggeluide al duideliker. Jy hoor hier 'n leeu brul, 'n hyena lag, 'n jakkals huil, en skielik in die donker begin die vrees homself thuis maak, neskrop hier in jou siel. Maar so lank as wat die vuur helder gebrand het en jy net die geknetter van die vuur gehoor het, het jy nie bang geword, het jy nie vrees beleef. En dan sê hy verder, hy sê, dis hoe die vuur van die Heilige Gees is. So lank die Heilige Gees se vuur helder en groot in jou lewe brand,
jy dus ingeoefen is in die dinge van die Here, om soos die Here te lewe en dit in stand te hou en daaraan werk en daarvoor tyd maak, so lank sal die donker van die wêreld en die naggeluide van vreesaanjaande gediertes ver van ons afbly. Maar as ek uiteindelik gaan toegee en hierdie vuur gaan laat uitbrand, moet ek weet, gaan vrees, onsekerheid, angs, oormore in die toekoms en wat vir ons alles voorlê, my lewe oorneem. Daarom, vriende, is dit belangrik. Oefen, kom ons oefen, sonder ophou, om soos die Here te lewe. Kom, ons help mekaar daarmee. Ons kan dit nie alleen doen nie. Het julle al gesien in 'n gym, is daar altyd iemand wat help met die swaar gewigte. Ons het mekaar nodig. Daarom het die Here vir ons 'n gemeenskap van gelowiges gegee. En deur die Gees is ons aan mekaar gebind, vir mekaar gegee om mekaar deur die lewe te dra en kerk te wees waar ons is. Amen. Here, help vir ons om in alle omstandighede, oral en altyd, kerk vir U te wees, gereed met 'n antwoord, tydig en ontydig, omdat ons ingeoefen is daarin. Help ons daarmee. Hou die vuur van die Gees in ons lewens helder en sterk en warm, sodat die vrese van die wêreld ons nie in donker hoekies injaag en oorheers nie. Amen. Dankie my liewe vriende. Mag julle 'n pragtige dag hê. Ons sien mekaar weer Sondag. Totsiens. Mag die Here by julle wees in sy goedheid en liefde. 'N Mooi week word julle toegebid. Tot volgende week. Totsiens.